En dis die vyfde stap wat ons moet mee. Ek en jy moet opstaan en aangaan. Ek dink daar's baie mense wat hulle word verstrengel binne in hulle krisis en dan word hulle krisis hulle identiteit. Hulle word verstrengel in hulle probleem en dan word hulle probleem hulle identiteit. En dit is so. Partykeer en ons sien dit. Partykeer sukkel mense 5, 10, 15, 20, 30 jaar met iets wat gebeur het. En dan word dit hulle identiteit. En hulle leef nooit weer voluit vir die Here daarna nie, want hulle verstrengel geraak iewers op 'n tyd en op 'n plek. En ek wil jou vanoggend kom vra. Moenie dat jou krisis of jou struikelblok of jou probleem jou identiteit word nie. Staan op en leef vir die Here waar jy is. Staan op en sê, hierdie is nou, dalk gaan jou probleme tyd lank met jou wees. Party mense se probleme is by hulle. Daai struikelblok is vir die res van jou lewe by jou. Neem 'n besluit om te sê, Here, as dit die pad is wat ek moet stap, dan gaan ek vir jou getuienis wees binne in my omstandighede. Al is my situasie nie perfek nie. Saak so ons altyd wil hê goed moet vir ons perfek wees voor ons vir die Here sal leef. Weet as ek daai verhoging kry of as ek daai werk kan kry of as ek daai ding reg kry, dan sal ek Here dit doen. Maar volgende week jou uitdag. Doen dit in elk geval. Begin om vir die Here te leef. Gee net daai volgende tree in jou lewe om te sê, Here, ek wil vir U leef. Ek wil vir U leef. En dit dis hoe ons struikelblokke neem en ons krisisse vat en ons maak boublokke daarvan. Want môre oor môre sal baie verder en jy kyk terug op jou krisis en sê, "Hai, kyk waar was ek? Maar kyk waar die Here my nou gebring." En nog 'n paar tree verder stuur die Here iemand oor jou pad. En daai persoon kom sê, "Maar ek het hierdie probleem." En jy sê, "Weet jy wat? Hiersou die Here vir my deur dit gehelp het. Hiersou die Here jou deur dit kan help." En skielik het dit deel geword van jou getuienis. Ek wil vir jou bid. Ek wil jou kans gee om jou struikelblok en jou probleem voor die Here se voete kom sit en sê, "Here, ek gee hierdie vir U." En al sal U my nie uit die vuur ooit red nie, is dit okay, ek gaan vir U leef. Here, al is dit my einde. Is dit okay, ek gaan vir U leef. Ek gaan die tyd uitkoop. Ek gaan vir U hierdie stuk gee wat ek het. Al is dit nie vir my lekker nie. Want ek weet, Here, U woord sê in Romeine 8 dat die heerlikheid wat vir my wag hierna is baie groter as enigiets wat ek hier op aarde gaan beleef. So ek gaan vir U hierdie gee, voluit gee. Ek gaan vir U leef.